Hammy. Hallo Rikus, gaan dit goed met jou? Goed, hoe was jou week? Hoorie, baie lekker. Geluk met jou verjaarsdag, hoor. Nee, o, baie dankie man. Ja, dis 'n plesier. 13 Desember, né? Net Ja. vir wat kom, want ek het nou al 4 jaar in 'n ry jou verjaarsdag vergeet, so nou is dit ook oor en Jy verby. geweet ek's op my verjaarsdag gebore. Ek het gehoor daarvan. Jesus. Beloof jou, ek vind dit nou die dag uit. By wie jou ma vir jou gesê of wie het vir jou gesê? Ja, my ma. Yes, hoe special is dit? Jy's eintlik een van min wat Ek's dit. 'n unieke breed. Jy's 'n baie unieke breed. Bliksem. Julle myners. Julle myners is 'n unieke Hoorie? breed, jong. So voor ek nou verder, het jy gedrink die week? O, baie dankie dat jy vra. Nee, my ma gaan baie trots wees. Nee, ek het nie gedrink nie. Dis nou, want dit is nou, ons is nou, ek dink hierdie episode is nou in Afrikaans ons groot tydperk en dis mos maar besig en nou kan nie met 'n babbelas op. Tannie Angeline, ek wil net vir Tannie sê dis nou Hammy se moeder. Ja. Ek moet dit vra. Ek weet Tannie hou nie daarvan nie, maar as ek dit nie vra nie, dan die kykers Hulle word kla. kwaad en sê hoekom het jy nie vir Hammy gevra of hy gedrink? Onthou, alles gaan nie oor ma nie. Laat ek dit so stel. Dit kan nie net alles oor ma gaan nie. Ons moet, daar's ander mense ook wat die show kyk. Ja. Nie net ma nie. So weet jy wat? Ja, ek het gedrink hierdie week. Laat dit vir ma 'n les wees. So hoor hier, ons gas vandag nê, Ja. maar jy gaan hom nou, jy gaan 'n intro gooi, maar ek wil net voor jy intro gooi iets sê. So 'n paar jaar terug, ek sê net is meer so nie. Ja. Ek het 'n bietjie uitgesit en so. Maar het hulle nogal gesê hy lyk, ek en hy lyk baie na mekaar, veral hy. So hulle het gesê is John Belcher die broer en hy het dieselfde. Ag wat, sorry, maar jy het nou net ons gas se naam weggegee. Is Ja. dit nie die doel van ons intro? Ekskuus tog, dit Maar bleep het uit, Nee, sorry. dit staan dan onder op die episode elke keer voor die mense O nog kyk. Ja, Henry. Het jy dit die hele tyd, dis ons 41ste episode, heeltyd nog die naam ingesit. Ja, ons adverteer dan vanaand op Maar die program. wat is die doel dan van ons intro van hierdie Ons show? moet, dis ons laaste keer wat ons doen. Van nou af hoef ons die gas kan nie intro. Kom ons gaan dit so Okay, implementeer. maar jy Maar het, sorry, maar gaan jy het aan. 'n intro voorberei. Ja, maar sorry, ek wil net eers gou vir jou vra op daai noot. So hulle sê mos baie keer as iemand baie soos die ander ene lyk, is die een is wat jy van Timo af bestel. So wat se een is jy, is die Ek sê Arman se Is jy die arme Die man? Arman se So beltjie. jy's die John Belcher wat jy van Timo af bestel. Ja, met jou sweetpakbroekie, hoor jy. Jy gaan moet minder met jou slaapbroekies hier sit, hoor. Nee man, Ons borge is glad nie happy nie. Ek het 'n moerse myl gekry van hulle almal af en hulle sê mens kan nie so. regtig. Ja. Maar dan moet hulle maar net jou borg. Hulle doen, ek meen kyk hier. Jy weet Net ek Timo daar wil verseker. Timo wil my sponsor, hoor ek praat met hulle. Kom, dit sal dan nou mooi gepas wees, ja. Timo wil vir John Bouncer sponsor, so dit kom oor na jou toe. Wat jy gaan. Riek is net gou vinnig, lock and load. Vertel net gou vinnig vir die mense wat is lock and load en hoe is ons daar betrokke? So lock and load. Ek en Rian het mos 'n liedjie 308 uitgebring. Toe soek ons 'n geweerwinkel waar ons dit kan skiet. En so het ek by hulle uitgekom en tot my verbasing. Ek meen ek het lanklaas so geweersop gesien in my lewe, want dis 'n letterlik high-end stok wat daar is, maar is nice. Ja. Jy weet. Daar's tot 'n cigar lounge. En hulle sit vir jou die geweer aan mekaar na smaak, die kolf, die loop, wat silencer al. So jy bou eintlik visie. Jy sit daar en jy bou 'n geweer wat nogal Custom. een keer het by ons. Maar hulle is nou en uit die aard van die saak toe het ek nou betrokke geraak en hulle het gesê ek kan nie 'n liedjie 308 sing want ek het nie 'n 308 nie, ek het ander gewere. En toe gee hulle my nou die geweer. En nou is ek en jy ambassadeurs en Rian vir hulle. So dis lekker om hulle aan boord te hê. Baie. Gooi hulle logo gou daar Henry vir die mense laat hulle sien. Hulle is in Pretoria. Daar, ek dink Erasmus Kloof area. Maar Julle ons sal moet gaan kontaknommers en goed gooi. Hulle is in daai straat, wat is dit Loestraat? Ek dink in Loestraat. Loos. Hoe sê Generaal mens- Loestraat. Kyk, ons het twee kenners hier. Hoe sê mens Louis? Louis. Dis 'n Franse straat, ja, Louan. Dis eintlik Louan. Louis. Ja. Maar gaan Google hulle. Anyways, ons gaan by ons gas moet uitkom, hoor. So, Rikus, ek en jy is, ek meen ons is lief vir sport. Ons doen alle sport. Ek meen rugby, jy het rugby gespeel, jy het korfbal gespeel. Ons het al Cricket. rolbalkompetisies. Ons speel cricket, ons laities like cricket. Golf. Nou maar ek wil by golf uitkom. So Okay. golf is ons baie lief vir. Een van die redes hoekom ek en jy sport doen tot vandag toe nog, en ek meen ek speel nog action cricket, Is om weg te kom by ons huise. is om weg te kom by ons vrouens. You were reading my mind. So ons gas is 'n kranige golfspeler. Maar hy doen dit reg. Hy het die fout gemaak. Wel, nie die fout nie. Wel, Hy vat sy vrou saam om tyd te spandeer met sy vrou. Maar laat ek jou gou een ding Okay, sê vertel my geheim wat ek nie weet. So jy weet nie die nie. Nou sy plan om tyd te spandeer, obviously hy is moer baie op die pad. Ek meen hy travel en hy bly in die Parel, so hy's nou nog baie hier bo ook, so hy's baie so as hy nou tyd met sy vrou wil spandeer, dan vat hy haar saam golfbaan toe. Uit nice om tyd te spandeer. Jy gaan nie glo nie, maar sy vrou skop sy gat op die golfbaan. Inteendeel, Ek het gehoor hy het haar nog nooit gewen. Hy het haar nog nooit gewen nie. Hy het nog nooit sy vrou op die golfbaan gewen. Ons mag nie vir hom sê wie dit vir ons gesê nie. Ons sal nie uitpraat nie. Maar dis nie een van hulle nie. Nee. Okay, ons sal hulle kom nou, ons Hulle gaan nou met gaan hulle nou, hè? gesels. So dis vir my 'n baie groot voorreg en hy sê die trend vir kwaliteit tyd saam met sy vrou, sport te doen, maar ek gaan ook nie daai fout maak om my vrou te nooi nie, want ek is ook so bang sy wen my. Ja. John, hoe gaan met jou? Lekker en julle. Vriend. Sit hom So lekker om hier Ja, te dit is wees. lekker om hier te wees. Dankie dat jy hier is, man. Ja man, is baie lekker. Vanoggend 3:30 opgestaan. Man, Vlieg, so ek net is vir die. so bevoorreg. Ja, natuurlik net Net vir vir die, die, hoor. net vir die. Hy het deurgery van die Parel Ek af. love hierdie podcast. Ek kyk dit die hele tyd so. Ek Regtig. sweer vir So julle. jy vlieg nou na die podcast weer terug. Jy het net vir Al die pad, ek het 'n golf game in die Parel vanaand Maar sien teen jou jy. vrou, saam of teen jou vrou? teen my vrou. Hoorie, is dit waar dat jou vrou 'n kranige golfer is en is dit waar dat jy haar nog nooit kon gewen het nie? Kyk, ek het haar een keer gewen en sy sê ek het haar nie gewen nie, ons het nie regtig gespeel nie. Okay. Ja. So ek het haar hoor een keer jou. gewen. Maar sy is baie goed. Sy het my eintlik in die golf ingekry. Sy wil heeltyd speel en ek is heeltyd so hierdie golf ding. Almal gaan so aan oor What's die up golf. with that? Ja. So ek speel nou eintlik so 'n jaar. Ek is nou voel ek soos 'n golfer, jy weet. Maar ek speel nou 'n bietjie te veel. Hoorie, maar sy's 'n 10 voorgee, hoor ek. Sy was op 'n stadium 6, 7, ja. So, What? Sy is baie goed geweest. Sy is baie goed met alles, met Enige ding wat balle sy en aanpak. Sy is ja. Ek weet Sy, eens dat julle getrou dat jy haar toe gekies ja, het. so ek en sy speel baie saam. Ons speel so een keer 'n week saam en dan speel ek bietjie saam met die boys so 4 keer 'n week so. Regtig. Ek speel te Net veel. sodat jy kan wen. Ek speel te Dan speel veel. jy Ek saam met weet ek die speel boys. bietjie te veel, maar ek moet maar baie verslaan met Kyk, jy want weet. ons het nou net nou iets interessants ook nog wat gebeur. So let's spill the beans. Is dit waar dat jy op 'n tyd probeer het om 'n vegetariër te wees, om nie meer vleis te eet nie? Ek het dit vir 'n maand gedoen, ja. En Dis horrible. Ek meen, hoekom wat het jou laat besluit om dit te doen? In Suid-Afrika waar ons lewe van biltong. Ek weet nie, ek gaan altyd so deur sulke ekskursies om gewig te verloor, dan is ek maar, dan is ek bietjie vetterig, dan is ek maar. Ek word nie altyd baie mollerig nie, maar maar jy was ook nooit vet nie, nee. Nee, maar my bloedgroep is A positief. So as ek net vegan kos eet, dan verloor ek soos 15 kilos Oor in en 3 O, ek weke. hoor jou, dis hoekom jy. Ja, so ek het soos maar geword instantly, maar dit is horrible. Wil jy weet wie is ons informant? Wil jy raai? Wat wie is dit? Ons ken nou baie van dieselfde mense. Moet ek vir jou 'n leidraad gee? Okay. Hy het dieselfde naam as 'n ou boet van Tonder se jonger broer. Hoe hou jy van daai leidraad? Ja, Het jy Want ook hy nie ook nie snorkie gekyk? snork nie. ja, Wimpy. Daar is hy. Nou man. O, ja, Daar is ons het hulle met informant. Wimpy gepraat. Ek is Ons nou het ja. met ou Wimpie gepraat vanoggend, vir hom gesê vertel ons 'n bietjie 'n ding of twee. Ongelukkig gaan ons nie als vertel nie, maar ons het die twee. Ja nee, kyk, ons baie Want goed, jy het dus ek kan vertel. jy het daar by Wimpie gebly vir 'n rukkie, né? Julle ken mekaar baie baie goed. Ja, kyk, ek lyk baie ordentlik, maar ek het ook my stories, jy weet. So Wimpy sal baie van daai stories kan vertel. Is daar van daai stories wat jy graag met ons sal wil deel? Wat onthou niemand kyk hierdie in elk geval nie, behalwe jou bandlede. Ja, dis maar- Soos hulle gesê het nou. Ek is maar 'n natural boerseentjie, jag maar stront aan en eventually as jy mens begin sukses bereik in die musiekbedryf moet jy jouself obviously bietjie meer hanteer in 'n mooier manier. Maar ja, nee, my ma het my al Pritlin gehad en ek was 'n bietjie van 'n naughty guy, maar ek's nou 'n pa figuur, jy weet, ek is 'n pa van twee kinders, so ek moet myself definitief nou weer gedra. Nie dat ek regtig sleg Dis goed gedoen het nie, maar Ja, ek verstaan. Ja. Maar ons is almal maar dis amazing hoe 'n vrou en kinders, veral kinders, 'n ou bietjie regryk. En dit sê vir my soos Hammy ook. Hy's nog steeds 'n wat is die woord? 'n liability. Wat is die woord? Hy's nog steeds 'n Gomgat. gomgat. Ja. Maar ek wil 'n ander woord gebruik, maar jy kan 'n gomgat wees solank jy net 'n aangename gomgat. That's it. En partykeer oorskry ek daai lyn ook. Maar ek is ook baie rustig. Vriend, maar ek wil nou vir jou vandag iets. Ek wil jou komplimenteer. Jare en jare, nog voor ons mekaar regtig ontmoet het, hou ek jou dop. Van dat jou eerste song wat ek nou kan onthou, uitgekom het. Ek moet dis nou net weird songs geweest. Ja. Maar ek het altyd geweet jy het iets anders wat niemand anders het nie. Vocally, Writing wise en production wise, wie ever jy goed produce het, het dit reg gedoen altyd. Ek weet nie of jy saam sit en co-produce so goed nie. En mens kan onmiddellik hoor wanneer jy daar sing en wanneer jy daar is en jy het so half jou eie mark uit die bedryf uit gaan krap en jy stick met dit en jy's nog steeds daar en ek wil net eintlik vandag vir jou sê ek's 'n fan, regtig, en ek is baie trots op jou. Baie baie Thanks, trots man. op Ek jou. bly julle luister. En dan is jy nog bo al daai goed is jy nog 'n nice ou ook. Ag, thanks. Dis cool. Ek onthou Dewald Wasservalle die eerste keer en dit was nou nog al 'n paar jaar terug. Toe sê hy vir my, gaan luister Jon Boutcher se goed. Hy het moerse respek vir jou gehad, want daar was op 'n tyd nogal 'n trend gewees en Rietjie, ek meen, jy help my as ek verkeerd is, waar daar amper half 'n sound in die musiekbedryf was wat goed gedoen het en almal het so half in daai rigting gegaan. En Dewie het vir my gesê, gaan luister vir Jon. Hy het nie daai trendy sound wat almal het wat werk op daai stadium nie. En dit is soos Rietjie sê, jy het jou eie uniekheid gaan koppel en ek dink dit kon vir jou ook tempting gewees het om al weg te beweeg het van daai tipe sound en besluit het, maar kom ek try ook iets wat die ander ouens tans doen wat werk, maar jy het gestick by jou sound en dit is soos Rietjie sê, jy het eintlik heeltemal jou eie unieke mark gaan ontwikkel Nee, en dit definitief. werk. Uit daai tyd was ek net dus ek het geweet ek moes, daar was soveel kompetisie vir my om my werk te los vir hierdie stuff, jy weet. So ek moes definitief bietjie uit die boks uit dink en ek het altyd saam geko-produce. Ek kan nie regtig die knoppies draai nie, maar ek weet presies wat ek wil hoor. Ja, jy en, het ore. Vir my gaan dit oor dromme en dit gaan vir my oor live gitaar, jy weet. Daai tyd was daar nie baie in die musiekbedryf heavy rock and roll sounds gewees. Nou, ek het dit bietjie gekoppel met 'n pop genre vibe en ek dink wat my ding net lekker gemaak het vir myself is om te skryf self en ek het geskryf volgens lyrics, jy weet. Ek kon nie ek kan 'n drom koppel aan 'n liriek, jy weet. Lyrics gee vir my melodie. So my ding was altyd melodie, dit moet sweet wees, dit moet sappig wees. Ek moet self af van hou. Ek moet self dit kan luister. As 'n kunstenaar is wat sê hulle luister nie na eie songs nie, dan praat hulle stront, jy weet, soos jy moet dit mos self kan luister. Anders bring jy mos nou nie regtig gesond. Ja. Jy moet So, maar ek luister nogals baie, want nou luister almal net om my so baie en ek speel so baie shows in naweek, so ek raak al gatvol vir die Ja, songs. natuurlik. Luister jy ooit Bruce Lee, een van jou eie liedjies wat jy gerekord het? Nee, want ek hou nie. Nee. Weet jy, ek het daai tyd onthou ek het geskryf vir 'n mark en ek dink dis waar ek die probleem gemaak het. Het jy dit so gehoor? Ja. Ek wou trend in lande soos Kenia. Ek het dit gelike, is baie cool geweest. Hoorie, baie dankie. John, Dis uniek. baie dankie vir dit. Ja. Ek like uniqueness. Ja, jy weet. ek het getrend hier op in Afrika, maar nooit in Suid-Afrika nie. Ook 'n unieke sound wat ek maar try koppel. Was jy al in Namibië? Nee, hulle het my weggejaag ook daar. Ek het Hulle het my al toegesluit daar mos. O, ek het gehoor hulle het jou toegesluit daar. So as jy daai song in Namibië gaan sing, jy gaan nie toegesluit word nie, maar Hoorie, maar as Is het omdat ideaal jy vir gesteel Namibië. het daar, wat het jy gedoen nou weer? Ek het basically gesteel volgens hulle. Jy het Jy sand, weet. jy het gaan sand steel. Dit was mos die visa storie, is dit Ja, nie? so ek onthou. ek het niks geweet van julle ding af nie. Ek meen ek gaan maar by my agent sê ek moet gaan. So ek weet nie, ek het nie 'n visa vir om nie daar op te tree nie. So die immigrasieoffisier het op en af in die strate gereis en ek het cool R180, $180 vir 'n kaartjie. So hy het alles gaan optel. En die aand by my show was omtrent so sê 500 mense, so hy het elke kop gaan tel. Gesê, "Kyk, hierdie ou vat nou weet $80,000 uit ons land uit." Toe staan die polisie daar, ek dog Leon Schuster prank my of By die show, hulle kom soontoe. Hulle het by die show my van die stage afgehaal in die trokkie. Ek en Rudy, Rudy het nog saam met my gespeel. In die tronk en ek het 'n hele bottel wyn gedrink 'n aand so. Al klaar, so nou is ek half in 'n lekker vibe in die tronk, jy weet. Soos ek sê vir hom, "Hoorie, ons is toegesluit. Kan ek kom agter?" Ek meen, hoe rock and roll is dit? Ja. Toe 4 dae later kom sy so uit, so ek meen, was rof geweest. Ja, jy was flippend wat 4 aande daar. Dit 3 aande, 3 aande, dis 4 lang dae. Hoorie, maar waar hier Ek daar het iets dag in die interessants tronk gebeur voel aan die soos- tronk? Iets weird. Ek moet sê die ouens wat kriminele is daar het ons eintlik baie hanteer. Was goed hanteer, nicer jy weet. daar. Hanteer, ja. My vrou het vir ons op 'n stadium sulke Kentucky ingesmokkel. Maar ek breek daai stukke soos ek 'n piece is. Ek gee vir elke 'n stukkie piece. Ag, dis Kentucky nice. en ek sluk die Coke. Maar Ja, het, was rof. die ou wat dit ingesmokkel het, het KFC in die exhaust area in om dit in te kry in die tronk in? Ek meen, hoe is die drumsticks en die goed daar ingekry? My vrou moes wegkry, want sy was ook in die moeilikheid. Sy was daar met 'n gas gewees. Maar sy het dit half sneaky reg gekry om Yes, man, kan ek jou sê daar's baie min kunstenaars in ons bedryf wat al toegesluit is. Is jy al toegesluit, Rikus? Ja. Moet jy is ook al toegesluit. Is ek al toegesluit? Ja, wat hy vir visas. Vir wat nou weer? O, dit is vir jou ongeluk Perlemoen. gemaak het. Ja. Perlemoen. Hy moes dit ook in 'n tronk insmokkel. Vier perlemoene in die exhaust in. Maar dis Maar dit is horrible, actually nogal lekker om 'n perlemoen in jou exhaust export. Is lekker om te kan sê jy was toegesluit, maar ek meen die experience was horrible. Nie weer nie. Het jy nou 'n kriminele rekord in Namibië? Mag jy terug? Ja, so semi. Hulle soek my baie graag terug. Hulle bied my al my dubbel my fooi aan, maar ek kan nie, ek kan nie. Ek's net nie Nee, daar is gemaklik nou skok, man, natuurlik. Ja. So ek mis nie Namibiërs, ek love Namibië, maar ek kan nie kans vat nie. En nou die ou soek my daai, weet ek het 'n red flag op my paspoort. O, ek hoor jou. Maar ja, nee, ek is Het dit implikasies as jy na ander plekke, as jy byvoorbeeld Amerika toe of so nou wil gaan, dit tel hulle dit op die stelsel dat jy Wel, net nadat toe vlieg ons Amerika toe en ek het so gestaan. Ja, ek kan dink. Yes. Toen, en gewoonlik is dan scan jy mos jou paspoort met daai dingetjie, dan sê hulle go to immigration officer. Yes, maar ek is wit. En dan tel hulle ons op, is iets fout. Jy sal investigate met my skoene uit. My vrou staan aan die ander kant en wag vir my, maar ek sê O, het hulle toe? Nee, dit is net maar net Ja, kyk. random check. Okay. Het moet saam met my gebeur het. Oh goodness. Jy actually kan koop as hulle my moet toesluit hier, hoor. Ek sal die goed doen in die tronkie. Dis horrible. Nee, glad nie. John, waar kom jy vandaan? Ek weet jy bly nou in die Parel, maar waar het jy groot geword? Ek vereniging. Vereniging. Vereniging, Jy is 'n ja. vol driehoeker. Ja, daar's 'n klomp ouens wat daar uitkom actually, weet. Daarso moet jy jouself maak werk. Ja. Ja. Het jy so 'n bietjie van 'n common streek in jou? Wel, ken jy vir Jay? Ja. Jay is 'n mooi, Jay kom ook so 'n bietjie uit vereniging uit. Johan Foster kom uit Baie. vereniging uit. Manny Bakkies. Jackson, ken jy Manny Jackson? Oh, die kom van daar af. Dis mos Michael en Ellen Jackson se seun. Ja. Michael en Ellen se seun. Kom nog Ampie. Ken jy vir Ampie? Ken jy vir Okay, so dit Refensie? maak ek hoor Refensie ek kom ja, ons. I get you, ja. Bakkies Botha, wie is Bakkies daar nog? Botha, Janu Vermaak, hulle allemaal. Elrich Lou. Om dit te maak, ja. jy is reg, ja. Om dit te maak, dan moet ek meen jy moet so 'n bietjie 'n hond. Ja, Charles Swartsel, hy kom ook uit vereniging uit. Ek weet nie of Charles regtig 'n hond in hom het nie. Hy het. Het hy? Hy het. Ja. Maar wragtig. So sulke Jack Russell hondjies. Dis nie te erg Ek hoor nie, jou. maar Dis meer enkelbytertjies, ja. neffertjies, jy weet, Ja. neffertjies. Jy weet hy kyk hierdie ding. Ja. Nee, ek het vir hulle 'n song geskryf vir die Jy weet- Stingers. Ja, die Stinger, hulle kyk. Jy weet hulle kyk. Wragtig. Ja. Weet jy baie like hulle comment hulle al vier vir hulle, ek beloof jou. En Louis Oosthuizen. Hoor jy, sal nie gaan nie, ek speel in hulle golfdag Desember en ek doen hulle veiling daar. Maar Ja, nee, ja, hulle ja, gaan ja. nie geld maak nie, hoor. Laat En ek Charles net was vir 'n julle baie sê. rustig ou, hy is baie soet geweest, jy weet, hy is daarom nie hond. Het jy hom geken van skool daar vir Charles? Nee. Weet jy hom nee, nie? Ons het 'n baie paar keer raak geloop, maar ek meen, Ja. hy was nog in die begin van sy golf daar. Maar hy's bietjie ouer, is dit nie? Ek dink hy is so oud soos ek, maar So, sy okay. sussie was saam met my broer op skool geweest. Ons het mekaar maar so deur die Ja. grapevines geken, ja. Jy slat hom wat nou 54, hoe oud is jy? 52. 52. Ja. Ja, maar nou Okay. vlak kykie, pel. Hy is Ja, ek is 41, word nou 42. Is jy 41 nou? Okay. Jy's 42. Ek is nou 39, ek word volgende jaar 40. Jo. Ja. Ons Ja. partytjie hou, né? Ons gaan 'n moerse twakpraat party hou, hoor. So hy nee, maar vir jou 40ste nou. Ja. Jy het nou die dag toe sê vir my daar's mos 'n gewone tema. Jy weet 80s Oh, wat of of so pirates. sy dit is nudiste. Ja. Nudiste. Sy het hy tema vir sy Yes, dit gaan interessant wees. flippe nice wees. Ek wil in dieselfde pakkie wees op my 40ste as wat ek gebore, my geboortepakkie. Ja. So ek En voel almal. almal moet so wees. So julle is genooi, hoor. Ek sal vir my vrou sê. So sorry, jou vrou is genooi, jy's metgesel. Sorry. So jy kan kom as 'n metgesel as jy wil. Hoor iets, ja, maar ek en jy's konstant met 'n band op die pad Ja, altyd. en lekker oudjies. Lekker ouetjies gaan altyd vir my 'n bietjie vir kameraderie, weet ek doen dit nie net as prins vir die band nie. Ek hou 'n bietjie meer van die attention bietjie weg van my af en ek like dit as 'n gitaarspeler shine op Ja. op sy, uit sy eie oomblik. Ek het so baie solos in my songs, jy weet. Ja, jy het nogal. So ek het altyd iemand op die pad. Altyd was dit R5 en Wolf. Ja, En nou het ek vir Franna en vir Wolf. en vir Wolf het gestiek. Ja, Wolf, hy is partykeer is Wolf bietjie van die pad af en dan is hy weg van my af. Maar jy weet Wolf is vir my een van die snaakste mense wat ek ken. Wolf is te snaaks partykeer. jy Dis weet. maar lelike wetter. So hulle albei is baie snaaks en Wolf vertel grappies en Franna lag en jy lag vir Franna op een van die Ek hoor. So Jy lag. die punchline is Franna wat lag. Franna is, jy lag so hard, Franna lag so hard dat jy jouself nie kan help nie. Yes, en hy kan lekker en ons lag. lag elke liewe naweek, ek sweer vir jou. Ons huil soos ons lag. Maar ek elke liewe naweek. Hulle maak die pad vir jou kort, né? Dis Ek moeilik kan kort, dink. ja. Ons het nou die dag van Wolmaransstad af. Daai sal 'n show Ja, wat ons ons gedoen. was saam maar. Want ek het julle geprank met tomatiesous op julle slaai, maar jy almal krap die slaai. Julle eet mos eintlik slaai. Wil jy eers geweer daarvan? Nee, dit is geweet vir dit. Maar daai oggend moes ons vroeg ry. Ek meen, daai pad was so dwaai geweest. Want Wolf het gechirry chirry en Franna het gelag, gelag, gelag. Okay, maar hoe is die storie? Jy het hulle nou saamgebring. Ek het hulle Dit saamgebring. is Ek as dink 'n die mense verrassing moet vir die hulle mense, maar experience, ja. jy kan kies wanneer met hulle opkom. Is jy al gereed vir Hoeveel hulle? tyd ons al oor? Nee, as nog so 30 Nee, ons minute het nog so oor, hoor. ja, 20, 30 30 minutes wat minute. ons oor het. Ek dink laat ons die manne nog prut, want ons het 'n paar ernstige vasvrae vir hulle. Ja. Wat kom? So ons Want ons wil eintlik het ons wil ons hê hulle moet op om 'n bietjie van die toer goedjies uit te praat. Ons moet bietjie belemmer wat of uitblaker wat die Het jy nog altyd met 'n band? Toe jy nou eers jou dinge aan die gang kom en jy begin, of het jy op 'n tyd let op jou eie wat jy gegooi? Nee, ek was heeltyd op my ek het begin sing met akoestiek gitaar. Net ek en akoestiek gitaar gewees. Ek het nie backtracks gedoen nie, niks nie. So later was die backtrack storie bietjie in van speel akoestiek oor die backtracks en ek was altyd alleen gewees. My show was 'n bietjie meer van 'n lighting en sound, moers loud sound en ligte en sulke goed. So ek het op en af gespring en toe begin ek gitaarspeler intrek, wat daai tyd R5 eerste ene gewees. Ons het lank saam gegig, saam met Wolf, R5, Rudy, Rudy Kleingeld mos nou. Wolfie bygekom, toe kom Pierre Delaporte nou vir O ja. François speel. Hy was in jou, ek het hom die eerste keer wat ek hom eintlik gesien het, was amper in daai eerste musiekvideo van jou. Ja, onthou hom jonk. Ons het so Het ek daai man gesien. So ons het so begin gigs, ek so koop ek 'n so Ford Transit bussie. Ons ons eie sound gekoop. So ons eie in-ears, ons self moet ons die speakers op en af dra. En al die dromme in die bus, so almal sit so gesqueeze en dan toer ons hierdie land in daai flippin bus en daai flippin harde en swaar basements. Maar ons het daai ou goed gehad, maar daai swaar kaste en dit was hektiek. Hectic times, wille tye en na die tyd kuier hierdie ouens, jy weet. Ja. En na 'n gig is hulle daar by die bar. En by die poppe. Maar nie jy nie. Dan is, nee, ek. Ek so bietjie, ek is altyd maar skepties, ek bly bietjie agter die gordyne, maar dan weet ek wie gaan hierdie goed opslaan. That's it. Yes, Presies. Ek hoor jou. gesukkel. En dan reën dit buitekant, dan kom ek jou en eventually begin almal goed dra en ons is in die bakkie of in die bus. Ons is storie, maar eventually is nou lekker gestreamline, is nou vir Wilroe. So ons klim in die kar, ons weet nie, ek weet nie eens waar ek volgende naweek op hierdie stadium nie. So, O, okay. Alles is nou lekker gestreamline. Maar jy het daai nodig en ek meen jy het so getoer daai tyd met daai jy ook speakers dra. Mens het amper daai om moet deur dit meer gaan. te verwaardeer wat jy nou doen. Moet mens deur daai gaan eintlik in die bedryf, né? Ja, omdat ons die army toe was en goed, jy moet 'n ouma ander goed doen. That's it. Om jou te druk. Jy moet deur die rowwe gigs gaan. Ek meen ek het flippend baie gigs gedoen in my lewe al, maar ek het deur die rofstes gegaan en ek is nou nog steeds, het gaan nog steeds anders. Eintlik niks change, net meer mense kom by my. Jy, soos die verskil tussen jy het dit nog nooit hard gehad nie, of het jy? Net so op die pad toe jy nou vir Robbie dromme gespeel het. Jy weet hy het vir Robbie. Ja. En bys op 'n tyd. Nee, gek. Ek is my ma se jongste kind. Ek het die lewe nog glad nie moeilik gehad nie. Ek wens eintlik weer dat daar amper half oorlog is wat hulle van die jong ouens moet stuur tussen die ouderdom van 35 en 45. Laat ek aan grens toe gaan, laat ek dink ek sal dit maak al. Ek dink jy kan mos enigiets doen. Ek Ja. Ek dink 'n boerseentjie kan enigiets doen. Nee, Ja, ou ek gaan. dink ook so, man. Ja. Wie wat is my gunsteling song van jou? Wat ek nog altyd vir jou gesê het. Ons word een. Ja, okay. Wat gebore, Gebore om by jou te By jou te wees. Ja, ja. Dis my favorite song vir jou. Ja, daai was my eerste deurbraak gewees. Die bys. John, waar is jy record label? Wat sê jy? Ek het nou my eie label. Ek is by nog al die jare by Vonk Musiek saam met Kobie Koen en ek en Kobie het ons eie labeltjie oopgemaak, Boland Musiek nou. So, my nuutste album is nou onder Boland gerelease. Lekker. So ek en Kobie het bietjie meer van 'n idee om te kyk wie val volgende in ons lab waar ek kan skryf, weet. Dis nice. Ja, so ons kyk bietjie om die ding te change vir die nuwe generasie. Die nuwe generasie is besig om deur te kom. Weet. Hulle Ons kom deur. almal is nou besig hier, so, maar daai Correct. nuwe ouetjies is op pad. en Nee, hulle daar is kom, hoor. Some secret weapon wat ons gaan moet help en wat nie weet hoe die pad vinnig byste kan maak. So ons wil net daai platform begin stig vir kunstenaars wat nie regtig weet hoe of nie sukkel om te skryf. Ons wil help skryf Om te leer skryf. Jy moet self die beste weapon in die musiekbedryf is om jou eie songs te hê. Nee. Om te kan skryf. En voor te berei vir live, ek meen, jy het uit die pad gestap, soos jy sê, om daai kunstenaars ook voor te berei vir wat kom en hulle amper al reg te train vir live music. Ek dink baie ouetjies kom deur en hulle het 'n single wat hit, maar Daai is die probleem. Hulle was nog nie eintlik Een song. Nou meen nou 'n uur gaan show, wat maak jy? Jy moet 'n vol, jy weet, ek sing nie covers op my shows. Ek Het is moeilik om nie covers te doen nie, moet net jou eie songs hê. Ek het daarom al gelukkig so 'n paar geskryf al, maar vir kunstenaars om op die pad te kom en om die mense te entertain ook. Ek meen, maar Afrikaanse dude entertain. Dis wild, jy weet. Hulle weet wat hulle wil hoor. En jy moet alles uittap wat jy het daar binne, buitekant. So, maar gelukkig, ons is baie blessed. Verseker is verseker die beste versekeringsmaatskappy in Afrikaans. As jy 'n verpligtingsvrye kwotasie wil hê van Verseker af, klik op die skakel hieronder en maak maar net soos wat die skakel sê. Alwe. Nou vandat Skype Gear vir my en Rikus elkeen 'n clipper gestuur het, kan Rikus nie homself ophou skeer nie. Inteendeel, hy lyk al soos 'n geskeurde beer. Nou as jy ook soos 'n geskeurde beer wil lyk, besoek skypegear.co.za om die heel beste clippers in die hele wêreld aan te skaf. Nou maar toe, Skype Gear, julle manne maak mooi. Manne, as jy 'n geweer wil koop met 'n ondervinding, is Lock and Load die plek om dit by te gaan koop. Glo my, hierdie manne het nie net die heel beste gewere of merchandise nie, dis die lekkerste klomp mense om saam mee te werk. Hulle bou nie gewere vir jou nie, maar met jou. Gaan besoek Lock and Load, Erasmus Kloof, Pretoria vir die heel beste diens en die beste gewere. Nou maar toe, Lock and Load. Julle manne maak mooi. Ja, ek is bly, man. Manne? Boland. Gaan ons hierdie ouens nou opdrink? Ek dink julle moet vir ons asseblief nader skuif. Kyk, Suid-Afrika ken hulle eintlik baie goed. Kyk, Hulle ken hulle baie kan ons goed. dit een vir een doen? Kom, Sit julle kyk, doppe ons wil neer. julle voorstel, want hier is 'n oomblik nou. Ja. Kom ons sit die maarsteen net tussen Sit my. gou, Wolfie, sit jou brandewyn neer gou Ching net. chong cha gou, wie is eers? Wat is hier in die versekerbekers? Nee, hulle gaan Kyk, kom kyk, nou. kyk. Daar's hy. Daar's hy. Wolfie, Dames en here. sit julle hande by mekaar. Waartoe gaan jy? Hier kom hy. Wolfie gryp 'n mic. Wat 'n voorreg. Dames Baie, en baie here, dankie. Wolf. Aangename kennis. Hulle. Dis nou Hou net gou, laat ons net gou vir Henry, is hy in die shot daarso? Okay. Ons is bevoorreg om jou te hê. Ek het nou gesê jy's een van die snaakste mense. Kyk, daar's never a dull moment. Jy het altyd iets up the sleeve en altyd 'n beter antwoord. As 'n ou vir jou iets vra, is jy daar met 'n quick comeback en dan is dit toevallig heeltyd snaaks ook. Ja, Dis lekker om jou hier te hê. Baie dankie. Nee, dankie dat ek het gewonder. Is daar jou radiostem? Hierdie is my radiostem. Hoor jy, Dis het 'n mooi stem. Dis 'n lekker stem. Ek hou hom by B flat. Hierso. Dis die range wat ek gevoel het. So Nee. enigiets daar buite. Okay, maar is nie kom, my ons ken. Maar hoorie, daai mikrofoon wat jy het, hoe mooi klink dit? Of dink jy dis nou maar net Wolf se stem? Ja. Kyk, ja, is eintlik 'n Is die cheap ding. mic. Ek Maar dink laat is hy- John praat, jy hoor daarso. Nee. Kan dit eers hoor nie. Jy hoef nie vir vanaand se gig op te daag nie, want jy is gefire, hoor. Okay, Rikkie, stel ons volgende gas aan die woord. John, doen jy dit? Ons volgende gas is ook 'n krangige gitaarspeler, ook 'n bass player vir hy speel vir Demi Bass Ja. en Ja, nog hy het nie? saam Jan, hulle altyd saam Jan Blom vir lank getoer. Dit het ek nie geweet nie. Wat? Nee, ek het nie. Ja, jy Joe F. Ja, Joe. Joe F en toe Joe Jan F, Blom, Jan Blom. Ja, selfde ding. En hy het gehelp aan Jan Blom se groot song met of wel het help geproduce. Ons noem hom Frannewyn of wat ja, San Francisco. Daar's hy. François. Dis iemand ek ken. Dames en here, Franna, step into our office. Franna. Yes, dit is die mooiste bloody snor daai. Hoor jy poel 'n snor af. Wie wat Of hou van snorre, sy het een ander naam Of snorre. snorre. Hy het 'n rooi skynsel. Wie hoe raar is hulle, Rikus? Dit is, maar dis die son moet hom regvang. Anders Kleer hom. Kleer nee. hom so of het hy so uitgekom? So, so Jesus perm hier. So Fred, ek wil nou vir jou iets sê. So jou ek love jou hare. So ek en hy is nou besig, ons groei nou, né? Nice. So, One of Ek wil daar eindig daar waar jy nou is. Ja. Okay. Hoe vat dit lank? Ja. Ja. Dis, en ek het 'n Ja, is haar die moetie magic wat was een ek moetie. insit en alles. Ek lyk asof Het jy van jy die soos goose het is. jy haar tipe van? Ja. Want ek meen my ou moet daai ding mooi in toom hou. Ja, is net olies, natural olies wat ek gebruik. Sort hom lekker uit. So jy weet En dit so ruik lekker. Daar's net wie, hoekom is dit so raar vir 'n rooi snor wat jy het, want jou sakhaar is ook rooi. So dit gaan Maar gepaard. ook hoe die son hom vang. Ook dit moet ook oor die son gaan. Dit het ek nie besef. So dis wat dit so raar is. So jy het byvoorbeeld 'n donker snor, maar jou hare onder is nie dieselfde kleur nie. Dis waar rooi snor. My dis grys. Gelukkig het ons mekaar se hare nog nie gesien nie. So Daaronder. dis hoekom 'n snor en onder, dit is hoekom dit so uniek is en so duur is. Ja. Pragtig. As jy die tuinpiepie moet jy maar check. Dis van die son. Hy sal hier na agter jou Maar wou. Wolf homself het ook 'n rooi skynsel. Nou moet ek mooi kyk, is dit nie? Ek bedoel jou hare. My hare. Ja. Ek weet nie. Wat se kleur is jou Dis 'n filthy blond. Filthy blond noem ek dit. Dis 'n bietjie verder as dirty blond. Ja, is nie dirty blond nie, is filthy blond. Ja. Vriend, en daai hoed loop al saam met jou van 1987. Hy balanseer nou al op my kop vir 'n ruk. Want ja, Maar haal jy hom af ooit? nee, Jy slaap niks. hy kan nie af nie. Hier is 'n So 'n bos, dis 'n pruik wat 'n daai hoed met die hare. Die hare is eintlik deel Jy het van eintlik niks hare nie. Uitgevang. Ja, ek is eintlik soos my kop hierbo lyk soos 'n monniksin. Is daai O, ja, jy is daai heeltemal bles hierso. Heeltemal. So jy moet daai hoed patenteer dat ouens dit kan koop. Die Ja, hoed jy met die hare, kei wat so kom en die hare wat so hang. Dis nice. Ja, ek dink net ek het dit al gedoen. En toe sê hulle soos, maar wie die hel is jy? Ek kan weer hierdie En Nee, maar Hy weer Kan ek jou gou Praat sê? bietjie nader daar. Ja, Hallo? hoorie. Ek kan jou nie hoor. Jy het so 'n mooi stem. Nou steek jy hom weg. Kan ek jou nou gesê soos hy, ek meen John het nou gesê, almal oor baie almal oor die land, ek meen ken hierdie twee kerels wat hier sing. En Wolf, jy het eintlik 'n moerse following ook op social media. Jy's eintlik 'n influencer, my vriend. Ja, Jy's Always under the influence. ja, ek Jy kan seker so sê, jy Jy weet is. ek dit het regtig baie organies gebeur, jy weet regtig. So nee, ek weet nie, dit lyk my net daar's mense wat ek weet nie, maar hou wat ek te sê het. Ja, en ek jy het moet sê. goed te sê. Jy moet hier praat. Jy dis hoekom ons is hier om twak te praat. Het jy nog die musiekskool? Ek het die musiekskool, Wat is sy naam? Wolfie Musiek. Kan Baie mense inskryf of is jy vol? ek nee, luister, ek het vir jou plek want ek weet Nee, ek praat nie vir jou. Sorry man. ja. Hoe moet ek inskryf? Nee, ek dink dis wel toe dit nou lyk. Jy vra hom dan nou. Jy het gevra kan ons inskryf. Ek sê ons die publiek man. O, okay. Okay. Maar easy mistake to make. Ek meen, verstaan jy wat ek sê? So. Ja, nee, enigiemand kan inskryf. Ek gee aanlyn ook les. Jy weet, jy kan daar, jy weet ons kan, jy weet, jy kan enige plek in die land. Ek het actually ook mense in Australië wat by my les het. Regtig? Maar hoe kom hulle? Ja, is die altyd vlug is 'n bammer. Hulle kry mekaar Kyk, die vlug halfpad. is 'n bammer. Die werklike Maar vlug is jy 'n bammer. sê maar jy cover hulle vlugte daarom seker. Ja, dit is hoe goed die skool doen. Verstaan, ja. So dit is ja, so So jy het eintlik geen mense nodig nie. Dit doen klaar goed. Ja. ja, nee, Jy weet ek wil jou nou adverteer. Nee, maar nee, dit ek klink nee, my jy het om almal niemand kyk nodig. hierso, daar's altyd 'n paar studente wat ek wil hê moet gaan. Bossie en jy Verstaan jy wat ek sê wat ek ander kan inkry? en jy dis Heidelberg, né? Dis Heidelberg, in die Heidelberg. Ja, ek is Julle trots. mense gaan kyk hier, gaan loer bietjie daar, hoor. Ja, nee, ek gee graag les. Vrou, waar bly jy? Jy's Pretoriaaner, né? Ja, ek is hier in Churas. Kan Sorry. hy ook bietjie praat, man? Ja, jy's hom Hierdie ou. selfsugtig. Ek kan. Maar hoor, maar jy kap nog, ek meen al die jare, jy klap die music en jy het nou al saam met hoeveel kunstenaars opgetree, soos hy gesê, jy saam met Demi nog al die laaste ruk en dan obviously saam met John klap jy ook nou die ding. Ja. Jy's al 'n hele ruk by Demi, né? Jo, ek dink amper net nadat sy gebreek het. Gebreek. het. Ja. Okay. Jy bel Demi jou nou. Nie gebore is. Demi het jou gebel nou net. Dis nie. Vir my. Spam. Hou op my bel, man. Ja, Demi los hom uit. Dis in aksie hierso. Hoorie, maar kap jy ook bietjie music? Jy sê jy's 'n left-handed, Yes, hè? ja. Die gitare was op seil gewees. Hulle kon nie goed verkoop nie. Rarig. Toe leer ek maar so om speel, ja. En as sien nou as jy golf speel goed, Regs. Rarig. Ja. Skryf. Skryf links. Okay. Ja. Dink jy Ambidextrous. nou en dan. Ambidextrous. Ja. Ja, wat wie sê? Ek sê, hoe dink jy links regs? O, ek hoor. Ja, ek dink nou en dan, ja. So naas Botha was nou die dag hier, toe verduidelik hy ons die besigheid waarna hy nou is. Vertel vir jou of jy 'n linker of 'n regter brein is, né? Nee? Ja. Hulle doen toetse om Dis te kyk nogal was cool, jy jy moet meer dit actually dominerend. check en hulle spot. Ja, hom. ek is ook so, ek is links en regs. Ek skryf links, Is dit? gooi regs, skop regs, speel golf regs. Maar eet links byvoorbeeld. Regtig? Weird. Watter hand hou jy mic vas? Regs. Regs, okay. Ek is ook nogal as ek moet kyk, ek dans mos baie in my vertoning. As ek hom nou vir die mic stand afhaal, is dit altyd regs. Hoorie John, julle speel nogal gereeld golf saam, julle manne. Wie is die beste golfer onder julle klomp en wie is die swakste? Tussen my en Franna is ons amper dieselfde. Okay. Ja, hy speel baie minder of hy speel baie korter as ek nou al golf. Ek suppose om blerry goed te wees. O, regtig? Ja, maar ek en golf verstaan nog nie mekaar Is lekker dit? nie. Ja, Ja, ons dis meer 'n golf se skuld dis as 'n my moeilike nou sport. best. Ja, dis golf se skuld. Jy's reg. Ja. En Wolf het nou net begin. Hy het En? actually vanoggend sy eerste golfles gehad so. Ja, hy sê altyd, En jy sê wat die ou sê die- speel net golf. Ek wil ook bietjie gaan sê ek, okay, cool. So kry hy sy golfstok en nou so. hy- Kry nou. Wat sê die trainer? Toe jy nou vanoggend was, wat dink hy? Woorde soos savant, Sorry, ja. golf whisperer. Was genoem. So hy's So, ek weet nou hy's optimisties. regtig. Ja, nee, hy het letterlik soos in sy golfstok gedrop gesê, "Hoe het jy daai, wys my gou wat jy Wow, wat het jy daar En gedoen? toe So. sê ek, wat jy doen is, sê ek, stok staan nie voor my. Staan nie voor my. It's all in there. All in en Jy dis hoe klap hom ook so, maak los hierso. Maak los jou heupe. So ja, so dis wat ek nou bang was voor. Jy weet, dis die ding. So en maar ek geniet dit so ver. So jy's nou sy golfcoach. Dis nou die rolle het nou gechange. Nee, hy is 'n baie ja, Johannes Geldenhuys daar in Heidelberg uitstekend. Hy het my vanoggend gewys. Maar ek moes ook hiernatoe Hy het ry. jou vanoggend wys, maar as nie veel wat hy jou kan wys. Ja, ek was soos in Ons het Sondag gaan speel. Ek maak sy sinne heeltyd so klaar vir hom. Ja, dat en dan. Okay. Ons het Sondag gaan speel toe. Ja. Hy slaan hy 'n dryf, sy derde dryf. Hy vat toe my driver. En hy slaan die ding in die fairway, maar beautiful shot. Hoor dan. Toe is hy hooked. Toe is hy sê, Regtig. "Bra, dis flippin." Toe sê jy het Ja, nooit jy het nooit flippin. jy het nooit geweet dit is so maklik. Nee, ek het nie geweet ek het dit in my nie. Nee. Maar Man, ja, ek ja. jy het geweet. Ek het ja, jy weet, maar dit het, ek meen wat lekker is, ek moet sê, jy weet, want jy kyk na golf, jy wat nou nie golf speel, jy kyk as 'n buitestander. Ja. En jy sê soos, "Jesus, maar dit lyk moeilik." Jy weet, dit lyk regtig ingewikkeld. En ek glo dit is. Dis verskriklik, jy Vir weet. ander mense. Ja, Nie verstaan vir jy wat jou. ek sê, as jy nou nie die wat soms nou sê, die it factor het nie. Ja. Jy weet. Maar, ja, ek spot nou sommer, maar wat lekker was toe mense nou begin sien ek speel golf, jy weet, of ek wil dit nie eens noem nie, want jy weet jy's so swak eintlik, jy weet, wil dit nie sê nie. Maar hoe mense, jy weet, ek meen ek het 'n stel golfstelle wat iemand nou vir my gebring het en golfskoene. Ek het nog nie, almal sê golf is 'n duursport. Ek weet ek het nog alles gekry. Jy weet, ek het op een van die duurste bane gespeel daar lekker vir die eerste keer. Maar dis jy weet. hoekom ek gesê het hy's 'n social media influencer. Hy So is. hy kan sien jou, jy gaan nou sien na hierdie ook. Jy gaan waarskynlik 'n golfkarretjie borg kry, nuwe Callaway driver en stokke. Ja, Ag, kan ek jou sê wat gaan na die gebeur? Volgende week begin 'n podcast. Ek kan jou beloof, hy gaan sy eie podcast begin. vat ek nou weer die. Jy moet eintlik hier kom sit, Eintlik net vir ja, marketing. Kameras Kameras daar. Ja. Hoorie 'n Bietjie dudes. vir my mikrofoon weer. Ja. Kan ek kom ek hou so. Hoorie manne, julle twee het ek weet nou nie of ek mag ek dit sê nie. Ja. Julle twee gaan 'n song saam uitbring. Hy is al amper uit. Dus Is al amper beskikbaar. Okay. Amper beskikbaar, ja. So my Yes, idee my is om vriend. met hulle al twee. Sorry, laat ek gou stop daar. Wat is die datum wat hy uitkom? Ja, ons weet nog nie. Ons O, wag nog, okay. ons wag nog Want vir die onthou, finale. hierdie show is eers oor 4 weke wat hy uitkom van nou af, maar obviously mense kyk dit. O, okay, cool. Ja, maar dalk sê dan Einde November. Droom is. Ons kan hom al eintlik vandag kry, ek hooplik, maar net ek weet Dirk wat ons producer is, hy het in Kroon is goed nou klaar, so ons wag net vir Kroon is goed om klaar te wees. Dirk dan kan van ons- Niekerk. Ja. Onthou jy hoe lank het jy maar vir my teruggesê jy's lus om iets. Jy weet, en nou gebeur dit. Ja, ek's baie excited. Ja, ek het so vinnig by die huis gesit en skryf ek skryf hierdie lyrics soos jy beter beheer vat oor die goed wat jou plat trap, die lewe is te kort vir die modder in die stort, skuif jou skoene na die teerpad en as jy hoor hoe die wiele oor die spoor die bandiete na die tronk vat. En die kontrye is ek te bly is 'n pel vir my, jy weet, so, dus stuur ek dit vir hom uit. Toe stuur hy terug sommer 'n track vir my, so ek wil hier is 'n sang. What? Ons moet dit definitief record. Toe Ag, ek het kappie net gou so melody. klein productionkie gebou vir hom. En toe, ja. Ja. Maar cool song, baie cool song. Wel, mense moet ek love. dink teen die tyd, om eerlik te wees, wat die podcast uit is, is hy al uit, dink ek, hoor. Ek dink so, ek Oh, dink dis so. great. So, ja. Ek dink amper ja. Julle kan nie vir ons wanneer- julle kan nie Hulle kyk vir ons hulle 'n altwee chorus sing. so klein bietjie a cappella gooi. Gaan is dit diep kant? Nee, ag, is maar dit moet diep hulle kant? nou nie in die diep kant. Dis Ja. vroeg. Dit sou nice gewees het, hoor. As jy weet die twee gitare gee, hulle hou nie op nie. Dis Maar 'n anyway. probleem, ja. Ja, maar jy, ons het nie linkerhand se gitare hier nie. Dit is waar. Hy is belangs, ja. Hoe kan jy nie agter jou rug? Nee, ek dink Gewoonlik doen ek ons dit hou die so. Dan kan jy surprise. mos reg speel. Ons hou die surprise anyway, want as die surprise weggegee word. Om saam met hom op die verhoog te speel, want hy's links, ek's regs. So as jy na mekaar toe draai, Oh yes. verstaan jy wat ek sê? Maar jy Is sien, dit twee soos- regterhanders kan dit nie doen nie. Jy kan nie. Jy kan nie. Jy verstaan. Hoorie, maar dis 'n En dan- lekker Dis soos om combo. in die spieël te kyk. Jy weet, en letterlik partykeer, want partykeer groei ek ook nog om my So as julle Jy weet. as ek nou mag vra, as Jan in die middel is, wie staan wie? Ons wing hom. So Ja, jy, speel Hy kry so. wings. so hy kry die twee nekke. Nee, ander kant toe. Ah, maar dis wat ek nou wou Yes, voorstel. ja. So Jan vier en dan half, ja. links die kant van hom en regs die kant van hom. Want Ja. dit lyk mooi ook. Yes, ja. Henry, bring 'n foto. Het julle 'n lekker foto van julle drie op die stage? As julle nie Ja. een het, sal julle gou vir ons een neem dan vanaand. Julle kyk mos vanaand. Ja. Ja, ja. Ja. Stuur gou vir my vanaand 'n mooi foto. Een met hemde en een sonder hemde. Maar broeke heeltyd aan. Hoorie Jan, jy jam nou nê? Mag ons praat daaroor? Ja, ek probeer, my kinders is so besig. Ek kan nie byhou nie, so ek moet obviously oefen, jy weet. As ek nie oefen nie, maar ek meen ons doen ook so flip en baie shows. Weet nie hoekom nie, maar as ek nie oefen nie, kan ek nie so operate nie. Ek wil plat vol. So oefening help definitief vir die vir die productivity van Jy is aan die Parel en jy het dieselfde trainer as John de Villiers, né? Ja, nee, ek en John, as John sy set klaar gemaak het, moet ek na hom ingaan, jy weet, so in daai ou gym. So John is mos familie van Pieter de Villiers, nê? Nee, Dis sy pa, ja, pa en seun. Snorre wat die bokke. Hulle is ook daai unieke coach en speler daai tyd vir die Bokke. Ek weet ek ken nie sy pa nie, maar nou weet ek waarvan julle praat. Julle moes gelag het. Maar anyway, ek kan duidelik sien julle kyk hier rugby. Nee, John. Miskien is ek rappie. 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 Ja, baie ouens sê rappie. Rappie. Hoor hierso, John en sommer vir julle albei, ons het 'n game. Die game se naam is genoeg van ons, wat dink julle van ons? So dit gaan maar Lekker obviously, nederig, ja, dit gaan maar obviously oor ons. Okay. Maar Nou wat altyd. gebeur is verseker, ons gaan stelling maak, ek oor hom, hy oor my. Julle moet sê of praat ons waarheid, lieg ons. Verseker, obviously waarheid, ons onseker lieg ons. Ja. So ek gaan begin. So Rietjie gaan gooi. Ag, Henry, weet jy wat? Ons lig, ons Henry, lig ek het wou nou nog net vir jou afgegaan. gesê jy het 'n blerrie mooi hoed aan, hoor. Ja. Hy sal nou weer aangaan. Kos gaan so lank aan. OK. Ja, hier is 'n lekker een. Ek het maar 'n paar goed, of dit nou waar is of nie. Okay. Hammy het 'n jaar ja, dis dalk al 2 jaar terug, maar anyway, maak nie saak nie. Toe gaan jag ons naby Louis Trichardt. As jy Louis Trichardt verby gaan, gaan jy regs. Wat is daai area? Maar maak nie saak nie. Vivo. Ja, net nog bietjie aan. Ook, Maar jy's reg. ja. Dit is daai area. Anyway, toe gaan jag ons. Toe obviously skiet ek iets en ek dink jy het 'n blesbok of iets geskiet. Ek kan nie onthou, Blesbok het was reën. weird. Ek het 'n blesbok reën geskiet. Toe convince hy die eienaar dat hy 'n buffel kan skiet. Okay. Goed, met sy gladde mond en toe is dit toe so en toe het hy die buffel gekwes. En ons dit is soos Dis wild, ja, okay. Dis wild, ja. 17 plase, 17 plase deur gehardloop. Verseker of ons. Verseker. Boys. Julle moet saam praat. Ek kyk, ek meen dit is nou nie 'n verregaande storie dat Ja, maar ons jy kan sê soos kwes vinnige buffel. Jy verstaan dat jy kan sê yes, nee, ek kan nie dink dat ek meen, is moontlik, jy weet. Okay, maar hy het hom geskiet. Verseker. Hy het hom geskiet. Maar hier is die probleem. Hy het hom met 'n 308 geskiet. En ek meen, jy weet nou, mense doen nie dit nie. Nee. Okay. Ja, nee. Seker. Sê vir hulle. Onseker. Onseker. Hy skiet raak. Ek skiet raak. As ek Mooi. skiet, skiet ek raak. Ek het wel nog geen buffel geskiet. Ek wou net sê het julle buffel geskiet. So, 0-0. ja, mooi. Well done boys. So, Rustenburg, waar Rietjie nou vir julle weet Rietjie kom van Rustenburg af. So, Rustenburg se wapen, elke dorp het mos 'n wapen is 'n roos, die Rustenburg roos. En hy het op sy skouer hier agter het hy die Rustenburg roos laat tatoeëer. Verseker of onseker? Onseker. Ek weet hulle roep jou die raaf van Rustenburg. Maar nie die roos van Maar nie die roos in Rustenburg nie. So ek is onseker. Is dit nie die roos van Bloemfontein nie? Ja, hy's so swak met sy geliefde, man. So ek gaan weer onseker raak. Is ek Jy weet- is ek reg, Rikus? Nee, Rustenburg se wapen is die roos nie. Dis bloem en dan Stilfontein het altyd die rosefees gehad. Bless het baie daar opgetree. Ja, wat is die wapen van Rustenburg? Seker so myn So spinne. So spinne. Nee, ek spot. Baie lief vir my dorp. Okay, Hammy is obviously weet julle hy het hard op die Comrades of hy het al. Maar was daar nou onseker of Ja, dit was onseker. Onseker, Ja. Ek het nie gesien nie. Jy het. Het jy? Ja, wat jy min stel jy my belang. Ja, ekskuus. Jy worry nie Jy het maar regtig. baie verander hoor. Ja. Jessie, by die dag. So, Hammy se favorite sport is fietsry. Ja of nee? As hy obviously doen hy Comrades, goed, maar hy love fietsry. Ja, is moeilik om te sê, onseker. Ek dink golf is meer jou ding, is dit nie? Ek haat fietsry. En hy doen nie Moonga nou nie. O, yes. Oh my word. Hoorie, tot daar in jou wêreld, hoor, ons eindig in Wellington. Ja, ek het ook fiets gery op het, toe trek ek Paarl toe. Ja, daar's net klippe Nee, jy en kan nie fietsry. heuwels, jy kan nie fietsry Nee. daar nie. Ja, ek toe hou ek op. So ek verwag dat jy vir dit sal vir my nice wees jy vir my inwag daar Ek sal. in Wellington. Ja. Ons net daar om die draai. Ek bly daar naby. Ja. Wel as hy daar is. Wanneer arriveer jy daar? Hang dit af hoe lank hardloop. Nee, einde November, ons kom die Saterdag jy gaan kyk of so ek gaan nie kom. Maar hoe weet jy jy gaan die Saterdag gaan aankom? Ons dis hoe ons dit maar beplan. Ja. Nee, maar ek bedoel Die Saterdag sê na nou die reis nou al Jy klaar is so gemaak fiks, het. jy kan dalk die Vrydag gaan aankom. Of die Sondag. Maar ons Verstaan jy? onthou dis 'n aflosspan en dan Bakkies is daar. Bakkies sê hy's baie aflos. fiks. Ja. Ek het nou verkeerd gehoor. So ek gee die Alright. stokkie oor vir Bakkies, Bakkies ry gee hom vir Rika ensovoorts ensovoorts. Hoor, die bakkies nogal impressive hoor. Vir so groot ja, hy. yes, ja. Jessie, ja. Hy kap hom nou, maar hy het lekker Nou die, haar ook geword. nou die dag toe bel Wolf my, toe het hy saam met Ignis gekyk. Toe was Ja. Bakkies daar, toe sê hy vir my, "Ja, man, het jy al gesien hoe groot so hou?" Ja. Hy sê hy staan voor Bakkies, hy sê, "Weet jy hoeveel bloed staan hier voor my?" Ja, hy's hom 'n groot ou. Maar luister nee. Op daai. Nee, jy weet hoe groot is Ignis? Hy's groot. Ja, hy is ook 'n groot. Hy's 'n groot ou, jy weet. Nou is ons natuurlik op daai die kleinste vlug, man. Dit is daai vlug wat jy die pilot is hier voor jou. Ja. Jy Ja. weet. Die koeleboks nog. Ja, jy weet. Nou klim ek in, nou hier voor my kan ek sien dit is 'n sulke Japanese toeriste. Jy weet, ek klim nou in en hulle is so oh, Ja. hier kom Ignis. Hulle So, is so. hulle is oh. Dis 'n wit somerrooi wrestler. Agter hom kom Bakkies in. Toe is ons soos So ek beloof jou, dit was classic. Hulle is so siek. Toe almal inkom hoor. Ja, anyway. Ja. Hoorie manne, ons het vir julle elkeen 'n drankie ingegooi. John, ek het nou joune per ongeluk gedrink. Dis 100%. So manne, ek het vir julle elkeen 'n drankie daar ingegooi. Julle moet 'n slukkie vat en dan moet julle raai wat is in ons versekerbekers. Okay. Okay. O, sorry. Nee, sorry. Julle twee voor ons daar by die versekerbeker kom, julle twee moet 'n stelling oor John vir ons gee en ons moet raai is dit verseker of onseker. Ja. Is dit waar of onwaar? Julle kan gou spanpraatjie hou so Ja. Ja. as julle wil. Praat in sy oor. Okay. Ja. Ek kan nie hoor nie, ek is nie. Ja, vermoors. Ja, Hoor, lekker praat. Ridiculous. Nou weet ons as hulle gaan lieg, maar alright, dis reg. John? ek meen dit kan waar wees en far-fetched man, hè, wat ek meen niemand sou geweet het nie. Ja. Ja. Ek voel jy's een van daai ouens wat ons weer kan terugkry. Hoorie, ons moet Nog 'n asseblief episode en saam met hulle. Ons tyd sou basies verby is Kort kort, nou né? so, ja. Maar ons moet julle terugkry vir een. Okay, is julle gereed? Yes. Ja. Okay. Okay, in die mic daar manne. So John het gesê hy kry daarom lekker baie tyd om te travel en sulke goeders oor die wêreld en sulke goeders en met al die travels wat hy nou al gedoen het, hy actually hy kan perfek in Chinees kan hy 'n McDonald's order bestel. Wow. Okay, ek hou van dit. Nadine kan Chinees praat, to be. Ja. Oh. Ek het dit geweet nie. Oh. Very impressive. Nee, as ek kan. Hamburger. Okay, ek gaan Deel van die Ekskuus, sorry, sin ja. is dit nou. Yes, ek gaan sê onseker, not a tiks. Ah, nee, onseker. Jy weet julle kan hom stront praat. Jy moet op Is dit antwoord. nou nodig om te sit en lief hier? Okay, maar dis nou die instelling. Okay, die ander een? John weet hoe om te sê chicken mayo. Ingenieurs. Is dit 'n persoonlike grap? Net Okay. sê dit, John. John sê chicken mayo? Chicken mayo. Chicken mayo. Chicken mayo. Okay, ek kan sien hy het gegaan vir terapie. Hy het toe nou gegaan. Hoorie, wat sukkel hy regtig met dit? Chicken mayo. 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 En die ander een sesame seeds. Ja. Maar is dit nie mayo nie? Dis Of is dit mayo? Mayo. Mama, ek weet nie. Ja. Mayo hier, Ja, dis nie mayo. Dis nie mayonnaise. Mayo hier. Nee, maar Hulle sê ek kan wat dit sê sê jy? nie. Seems chicken mayo. Chicken mayo. Keep it light, Chicken keep it mayo. quick. Maar noem is dit nie mayonnaise nie in Engels. Sorry, man. Of is dit mayo? Dis in Afrikaans. Mayonnaise. Mayonnaise. Ja. Nee, want nee, ek sukkel ook met die Brits. Ek praat hom mos nie vlot nie. Okay, ekskuus, daar het ek nou julle al twee. Sorry. Mayonnaise. Ja. Jammer dat ek nou van julle gebrek 'n joke gemaak het. Ek weet ons is hier op jokes dalk vir gebrek. Okay, maar so die antwoord is verseker. Ek meen, nou maar toe. Ons het hom. Pragtig. Okay, dudes, vat gou 'n slukkie daar gou van julle konkoksie wat ons vir julle gemaak het. Sorry, dit is nogal sterk wat ons vir julle gegooi het. En ons weet julle kan nogal kuier op die daar gat wolf met hom. Liewe bliksem. Hy was dors. Daai ou was dors. Hy is altyd dors. Okay. Raai wat is dit? Selfgemaak. En die mic sê vir die mense in die mic daar. Water. Hy is 100% Dis sleg, hè? Dis sleg, nee. Ons wou gehad het jy moet proe water bietjie. Ja. Want ek meen jy suip so wolf. Dit my vergiftig Hoe of proe so. dit vir jou water? Hoe proe dit? Dit was letterlik asof ek 'n hap van Praat mooi. Nee. Het voel of ek 'n hap van jelly gevat het. Maar ja, maar net soos in absoluut niks. Geen flavour nie. Geen Want ek flavour. sê vir hom, Dis nie my flavour Ons nie. sê voor die tyd, wat dink jy het Wolfie nog nooit gedrink? Ek sê vir hom water. Gee vir hom water. Hoe sê jy hom? Hoe sê jy hom? Water. Ja. Is dit verseker of onseker? Sê joh. Water of jy al ooit water gedrink het, verseker. Ja, verseker. Waar kry julle dit? Okay. Waar kry julle dit? Okay, François, jy, Frada, wat skiem is jou? Ja, want joune was iets anders. Is dit? Dan's 'n kraanwater. Gedistilleerde water en kraanwater. Nee, sê jy's verkeerd. Joune was gedistilleer uit kraan. En? Ja. Okay, Wel, maar ek is nog nie op daai flavors eers nie. Hierdie is nou vir my 'n hele nuwe wêreld. Jy kry wat sê jy kraanwater en gedistilleer. Ja, nee, so ek is nou op baby steps. Ek So, gaan nou ja. by die Groot wêreld, groot wêreld. Ja. Ja, so jou kraanwater kom uit Heidelberg uit, sterkte met die gietergat, hoor. So kykers, as julle nou vir John by show sien, gaan sê nou vir hulle twee ook hallo. Boutjie is baie soos ek, hy like ook nie kwaai aandag net op homself nie, soos Ja. Vra hulle ook bietjie na die tyd vir foto's en handtekeninge. En as is ook stil. as mense jou boek kry, hulle Nee, maar my plan nie. En net by sê vir die mense, net wat kyk daar, hulle is al twee single. So beweeg in daar, dames, beweeg. Nee, hulle is nie, hoor. Nee, hulle is nie. Hoorie maar wat? Nee, Maar as julle nie oor die grense gaan, Franna, wat dan? as ek nou saamstem is ek definitief. Maar jy's ook iemand. Ek weet nie. Ek het in my lewe, ja. Sy is 'n vegan. Sy is 'n vegan. Dis waar ek het begin try het, soos sy is vegan was. Ja. So hulle is nie beskikbaar nie. Tensy in 'n ander provinsie. Ja, tensy hulle in 'n ander land of 'n provinsie ook. Tens. Botswana, Namibia, daar rond ja. Hoorie, so julle vrou gaan niks van my hou nie, hoor. Nee. Na dese. John, dankie dat jy kom kuier het, man. Jy moet Nee, maar is baie asseblief weer lekker. kom. Ja, sal weer doen, definitief. Laat ons weer van ons nog 'n paar goedjies wat ons jou wou gevra het, maar ons het nou ongelukkig uit tyd uit gehardloop. Nee, ek is bly, het is baie mooi geloop en dit is lekker om hier te wees man. Flippin lekkerste podcast Hoorie, in en Suid-Afrika. kan ek jou sê, dankie dat jy hulle ook saamgebring het. Ek moes. Ek Dankie dat ons kon saamkom. like Ja, het. baie dankie. Ek hou daarvan. Dit gaan vir jou nie net oor jouself nie. Jou mense is vir jou belangriker as wat jy is. Absolutely, Dis cool. ja, nee, ek wil hê almal moet strewe, jy weet. Natuurlik. Ja, maar ek het nou lekker gelag. Man, kom ons gaan drink ietsie, lekker water. Volgende week is Hammy weggejaag het ek vir Wolf. Vir Wolf weer. Ek gaan by die pleis. Dankie man, ons waardeer julle, hoor. En hou aan is doen baie wat julle lekker. doen. Ja. Julle kook julle kerels, hoor. Dankie, baie dankie. Lekker Bye, boys. vriende. Check julle weer. Bye.